Goeiedag, dis so aangenaam om weer met jou te gesels. Baie welkom by ons oordeenking. Ek wil net weer noem, ons tema vir die week is om elke dag tussen Sondae ook met die Here te gesels en disippelskap uit te oefen. Ek is so bly jy's ingeskakel. Ons gaan lees uit Lukas 10 vers 1 tot 3. Jesus het nog 72 ander disippels gekies. Hy het hulle twee-twee voor hom gestuur na al die stede en die plekke waartoe hy self later wou gaan. Jesus sê toe vir die 72 disippels: Daar is baie ryp koring om af te sny, maar daar is baie min werkers wat kan help om dit te doen. Die ryp koring is die mense wat aan die Here behoort. Julle moet bid tot hom en julle moet hom vra dat hy werkers sal stuur om sy ryp koring af te sny. Gaan nou, maar onthou, ek stuur julle na die mense in die wêreld en julle sal wees soos skape wat tussen gevaarlike wolwe is. Jesus stuur sy disippels uit, maar hy stuur hulle twee-twee uit, want hy sê vir hulle, julle gaan soos skape tussen die wolwe wees. Hulle gaan mekaar nodig kry. En net so het ons mekaar nodig as ons vir die Here lewe en met ander mense wil praat in hierdie lewe. Jy moet oplet, hy het ook gesê, daar is baie koring, maar daar is min mense wat daardie koring inbring. Het jy iemand met wie jy saamwerk, saam bid, saam met ander mense praat? Dit is so belangrik dat jy ook tussen Sondae hierdie boodskap sal versprei, dat jy ook iemand sal kry om saam met jou hierdie pad te loop. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie dat U in ons belangstel. Dankie dat U die oes wil inbring. Help ons om dit te doen, Here, twee-twee en mekaar so te help. Ons dank U in Jesus naam. Amen. Jy moet 'n wonderlike dag geniet. Die Here is met jou.